Goeiemôre, dit is maandagoggend 20 Mei 2024 en ek groet julle hartlik hier vanaf die walle van die Groot Rivier en dis nou natuurlik hier in Appington se wêreld en ek herinner alkeen aan die bosberaad van komende donderdag aand die 23ste Mei waar ek oor operasie Sawate en operasie Argon gaan gesels. Ek gaan met oud-kolonel Radies Rademeier, 'n lid van 3-2 bataljon gesels oor wat die dag by Sawate gebeur het, hoe dit verloop het. En ek gaan interaktief met al die lede gesprek voer en mense kan dan ook inluister op wat ons interaktief met mekaar gesels. En op hierdie maandagoggend wil ek 'n oomblik vas staan by diskriminasie en marginalisering. Ons is nou 30 jaar na die einde van apartheid en tog vind ons 'n toenemende mate van apartheid. Maar die verskil is, die apartheid kom nou van die swart kant af, van die swart ANC regering geïnisieerde inisiatiewe. Want na 30 jaar is daar baie min van hulle wat onthou hoe dit in die apartheidjare was en hoe die verdraaiing van die geskiedenis daartoe gelei het dat daar 'n totale wanpersepsie vandag onder die jong mense bestaan op wat tydens apartheid in Suid-Afrika aangegaan het, wat gebeur het en so meer. As 'n mens sou gaan kyk na misdaadstatistiek, dan was misdaad aansienlik minder. Huise het nie heininge omgehad nie, dit was veilig om in die aand te gaan stap, om dinge te gaan doen, en die kerne van ons stede was pragtig, lewendige, 'n vol aksie avontuur as jy daarin sou invaar. Maar die afgelope 30 jaar het die stelselmatige verval gekom en dan dit wat aan die skole geleer word, dit wat oorgedra word, wat daardie era as absoluut boos uitmaak. Ek is die laaste persoon wat sal sê dat alles 100% was, maar almal het werk gehad, almal het 'n beter lewe gelei, almal het gesondheidsdiens gehad, daar was meer skole gebou, en ons het 'n effektiewe weermag en 'n effektiewe polisie gehad. Daar word vinnig vergeet dat dit in Suid-Afrika tot nadeel van ons vandag, dat daar gestem was dat ons 'n een man, een stem land kan word. Dit is al voor 94 gedoen en daar was nie 'n oorwinning behaal deur die ANC of enige ander party of 'n oorwinning van swart oor wit nie, of enige vorm van oorwinning vir daai in daai situasie vir die ANC geleide regering nie. Ons was gedwing deur Brittanje en Amerika en verskeie ander Europese lande om 'n regeringsverandering te ondergaan. Wat toe gebeur het, sonder dat daar ooit geveg of opgeoffer was om die heerskappy, die gesag in Suid-Afrika oor te neem. 30 jaar later en daar steeds klagtes van SARU dat die Springbokspan is te wit. Dis die enigste span wat voortdurend presteer, dis die enigste span wat wêreldbekers wen, maar hulle sal eerder die wêreldbeker verloor as om erkenning te gee dat die wit spelers 'n rol in hierdie oorwinnings gespeel het, 'n rol gehad het in hierdie oorwinnings. En dis 'n kommerwekkende tendens wat al hoe meer en meer in Suid-Afrika kop uitsteek en ons vind al hoe meer en meer wetgewing om 'n tipe van anti-wit apartheid te bevorder tot nadeel van die land. Nou die dag
het ek in 'n praatjie van my gesê, ons het almal ons goeie eienskappe, die wites het hulle sinne, die swartes het hulle sinne, en dis juist wat ons in die verlede uniek gemaak het, was hoe ons die sterkpunte van die een kan gebruik om die swakpunte van die ander een aan te vul. Dit word heeltemal geïgnoreer. En al hoe meer en meer is die benadering dat wit mense niks verdien nie, dat hulle nie gesondheidsorg verdien nie, dat hulle nie welsynsonderhoud verdien nie. Tog kom die meeste welsynsgeld uit die belastingbetalers se sak uit, wat maar hoofsaaklik die wit gemeenskap is, myne en industrieë. En dan sien ons dat hierdie Bongani Ngubane, wat die waarnemende leier is van die maatskaplike dienste in Gauteng, waar hy sê, hy is geskok dat wit welsyn wel deur die staat ondersteun was in die afgelope 30 jaar. Hy sê maar hulle verdien eintlik niks. Daar moes nooit geld vir wit welsyn gegee gewees het nie. Want welsynsorganisasies wat wit bestuure het, waar daar wit kinders is, moet pro rata minder geld kry. So hier is 'n definitiewe bewys dat wit minder belangrik is as swart in die huidige Suid-Afrika. Maar ons bly gee vir die welsyn. Die geld eindig nie by ons mense op nie. Dit eindig by ander op. En ek dink dat dit tyd geraak dat ons begin om te fokus op behoeftiges van ons eie soort. Behoeftige mense wat swaar kry, omdat hulle deel is van ons erflating. Ons moet beginne wegbeweeg om te probeer om in te smelt en te vereenselwig met 'n swart regering wat ons nie wil hê nie. Hulle wil nie vir ons hier hê nie. Dis 'n wêreldwye tendens. Ons sien dit in Europa, ons sien dit in Amerika, ons sien dit hier by ons, waar daar meer en meer druk op die wit gemeenskappe uitgevoer word, om dan te amalgameer, saam te smelt met die uitheemse groeperinge wat beheerloos oor hulle grense stroom. En die wit identiteit, die identiteit van 'n Nederland, van 'n Frankryk, van 'n Duitsland, dit wat hulle kenmerkend gemaak het, word hulle ontneem deur hierdie massas en massas immigrante wat onbeheers oor hulle grense stroom. In 'n groot mate het dit ons in ook ontneem. En daar's al hoe meer druk om in Suid-Afrika een kant toe te staan. Dat daar nie plek is nie. Dat daar nie regte is nie. Daar's kankerpasiënte wat jare wag op behandeling. Dan sê 'n vrou, ons word ontneem van ons basiese mensereg op mediese sorg. Ons weet dat hierdie nasionale gesondheidsorg is nou in die wet ingeskrywe. Dit gaan nog 'n tyd vat, maar dit gaan daarop neerkom dat die mense met mediese fondse waarskynlik gaan moet betaal vir swart behandeling. Mense wat nie mediese fondse het nie. Of dat mediese fondse in die proses heeltemal tot niets sal gaan. En dat almal onderworpe sal word aan die swak staatshospitale. En onthou, dis nie oral nie, maar dit is veral in ons groter stede, die groter sentra waar daar juis soveel meer sorg en aandag gegee moet word, waar daar die grootste probleme is. En ons aanvaar dit net. Ons lewe daarmee saam. Inteendeel wil ons goodwill elke dag nog bewys deur swart politieke partye finansiëel te ondersteun. Maar daar word niks vir ons mense gedoen nie.
Dink wat kan ons vir ons mense doen as die geld wat gebruik word om swart politieke groeperinge te ondersteun, as dit vir ons mense aangewend sou word. Wat 'n groot verskil sal dit kan maak. Dan klink dit vir my of 50 of 100 miljoen rand wat geskenk word vir politieke partye is niks vir baie mense nie. Daai selfde mense sal gee vir swart welsyn, maar nie vir wit welsyn nie. Ons weet nie meer wie ons is, waar ons vandaan kom of waarheen ons op pad is nie. Dis asof ons gewillig in hierdie stroom afspoel, gewillig na ons einde toe gaan. Want niemand gaan ooit, nie ons eie regering, gaan optree in ons belang nie. Niemand anders in die wêreld gaan dit doen nie. Ons is absoluut 100% op onsself aangewese vir die toekoms. Ons sal nooit 'n reënboognasie wees nie. Daar's nie 'n behoefte aan die swart kant om 'n reënboognasie te wees nie, en daar's toenemend nie 'n behoefte aan die wit kant om meer 'n reënboognasie te wees nie, juis as gevolg van die diskriminering, want ons is goed genoeg om belasting te betaal, om geld te skenk, om privaat inisiatiewe te beginne, om op die einde van die dag dit deur BEE te verloor. En ons moet onsself regtig die vraag afvra, hier waar ons soos 'n voortstormende trein oor 'n afgrond besig is om te gaan, moet ons onsself die vraag vra, wil ons bo die afgrond bly, wil ons onder lê? En meeste sal sê ons wil bo bly. En dan gaan dit vra dat ons na ons eie mense beginne kyk en na ons eie mense beginne omsien. En gaan kyk deur die wêreld en gaan soek, wie is die mense wat waarskynlik 'n mate van simpatie het, of gevoel het, of dalk finansiëel sal investeer in 'n toekoms vir ons mense. Elkeen van ons aanvaar maar net. Elkeen van ons is al so gewoond om te sê, jammer, sorry, ek sal nie weer nie, ek staan terug. Tot op watter punt? Dan moet jy nou lees dat kinders wat wit is, het nie dieselfde regte en welsynsregte as ander kinders in Suid-Afrika nie. Dit maak 'n mens bekommerd, want ons gaan hier deur 'n tydperk van omgekeerde apartheid. Tog wens ons, miskien moes hulle ook maar vir ons die bandtoestands gegee, dan sal ons dit nou al lankal reggeruk het in die eerste wêreldse land. Maar wêreldwyd gaan dit dan so. Die aanslag teen ons is iets verskrikliks. En as ons dit wil oorleef, sal ons eie moet begin ondersteun. Sal ons mense nou moet omsien. Sal ons planne moet beraam om te oorleef. En dit is presies waarmee ek en my span die afgelope 3 jaar voluit mee besig is. Om daai geleentheid te skep wat ons in staat sal stel om die chaos van swak regering, die gevolge van korrupsie, diefstal en verval te kan oorleef. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie. Dit vra so 'n paar ekstra teelepels kondensmelk om dit nog soeter te maak, want daar is niks anders wat dit vir ons beter gaan maak nie. Ek gesels môreoggend weer met julle. Mooi loop.